Ja, hartlike goeienaand. Dit is in die Tonnel. Dis weer Vrydag aand. Lekker om sport te gesels en 'n groot sportnaweek. Nie net plaaslik nie, maar ook internasionaal. En dit is veral die DStv, die Netbank DStv wat begin het. Ons gaan daaroor gesels bietjie later in die program met Andrew Poelman wat by ons gaan aansluit. Maar lekker Vrydag aand. Ons is hier in die spreekwoordelike Tonnel. Ons gaan uitdraf en kyk wat gebeur internasionaal en plaaslik. Groot sokker natuurlik. Ons kan dit nie ignoreer nie. Dit is die Qatar Wêreldbeker wat voortgaan, kwart eindronde wedstryde wat die naweek gespeel word ook. En dit is Bruce Naden wat met ons 'n bietjie gaan gesels oor wat hy dink in môre se wedstryde kan gebeur. Daar's ook rugby, dis Europese rugby kampioenskap en dan is dit ook 'n groot sewes. Dis die Kaapstad Sewes wat die naweek plaasvind. Sondag is die laaste van die 3 dae. En ons gaan met die sewes gaan ons gesels met Eddie Andrews. Hy's nou die onderburgemeester van Kaapstad, maar natuurlik 'n groot rugbyman, stit gespeel vir die Springbokke. En Eddie Andrews gee ook sy mening oor die sewes rugby in Kaapstad. En dan ook Justin Geduld, een van die spelers wat ons ook mee gaan gesels en sy mening kry oor die sewes. So 'n vol program. Ons gaan 'n bietjie kyk na golf en cricket ook later in die program. Maar kom ons spring weg met die sokker. Qatar, dit is 2022 Wêreldbeker en die groot wedstryd môre is Engeland wat speel môre aand, speel teen Frankryk, die verdedigende kampioen. Maar vir Afrika môre Marokko teen Portugal 5:00 môre middag, 'n groot wedstryd. En ek het vir Bruce Naden sommer eerstens gevra of wat hy dink kan met daai wedstryd gebeur tussen Marokko en Portugal. Yeah, look, I think, there's always a side that surprises you by getting to the quarterfinals. We've got the usual suspects there, but Morocco are obviously the underdogs, surprise package. Their defense has been incredible, and of course in Ziyech, they've got real attacking flair when it's required. They're a counter-attacking side. They're going to have to play like that once again against Portugal. I just wonder if it's a game too far. For all sorts of reasons. Portugal had a relatively easy game the other day, won't be particularly tired. Morocco had to go all the way to extra time. They had the penalties. And I think just the emotion of having accomplished what they've already accomplished, I think it's a game too far for Morocco. I actually think it'll be a comfortable win for the Portuguese. First goal probably be really important, and I think it might be difficult for that. The big question with Portugal is going to be, will they start Ronaldo? Because they put in their best performance of the tournament without him starting the other day. And I don't want to upset the Ronaldo fan club out there, but, there's a narrative emerging here that coaches believe that whilst he might have a role to play, he's no longer the main man. And for Portugal, that has definitely been Fernandes. He has been one of the players of the tournament so far. Yes, on that, Gonzalo Ramos that replaced him scored 3 goals, so it's difficult not to pick him again. Impossible, I would say. The young man played with incredible freedom, and there must have been a degree of pressure there. You're replacing one of the all-time greats. It doesn't matter how much form you have coming into a tournament like this. You haven't got that backstory. You haven't got that experience. So fair play to the young man. Incredible performance from him. Very difficult to drop him. And a massive game Saturday evening, Southern African time, England time, and that is England playing France. Just a little bit of water between them, but massive game for England. I mean, you kind of thinking, beat the defending champions, all of a sudden there's a chance to go all the way. Look, they're a very strong side, but they're not as strong as they could be. Everybody's talking about Mbappe and Dembele to a lesser extent on the other side, and that's a clear strength for them. But their player of the tournament has been Griezmann. Nobody's really talking about him. He's had a slightly deeper role, picking up the ball a little bit deeper. His work rate, his movement, his positioning, incredible. And I think the focus can be on Mbappe, and we all know he's one of the best players in the world. But if England don't have a plan for Griezmann, they're going to be in trouble. There's lots of positives in this England side. The inherent weakness is at centre back, but elsewhere on the field, they've not just got quality on the field, they've got quality on the bench as well. I do think they've got the weapons to hurt France. One of the things about Mbappe and Dembele is that their defensive work isn't particularly strong, and that might provide opportunities for England to exploit them down the flanks.
I said at the beginning of this tournament, England couldn't win it. I still don't think they're favourites to win it. I think France start this game as slight favourites. But I'm a lot more optimistic than I was at the beginning of the tournament. I think England have shown some resilience, togetherness, and with the emergence of Bellingham, they've got a real world-class player on their hands to add to the talent that we already knew about with the likes of Harry Kane. So I think it'll be a cracking game. It looks like the tie of the quarterfinals, that's for sure. Just maybe a last question, window into what happens in England, Bruce, maybe help the viewers a little bit. What will happen is it's a 7 p.m. kickoff in England. Will people come together like we try? 7 p.m. on a Sunday night. The pubs will be packed. People would have had their Sunday lunch and their afternoon tea. So even those who don't watch football normally, at this stage of the tournament is when even the non-football fans start to take an interest. So I think the national grids, the energy supplier will come under considerable pressure, particularly when the kettles go on at half-time. And if they win, productivity on the Monday morning will be a challenge. Productivity on the Monday will be a challenge, as will the following Wednesday and Thursday and so on, regardless of the result. But yeah, I mean, this is the stage of the competition where the country grinds to a halt. Ja, die sokkermening af van Bruce, hy sal weet, ja, ek dink Engelandse mense gaan 'n moeilike week hê volgende week as hulle vir Frankryk môre wen. So ons sal dit fyn dophou. Net weer eens daai afskoptyd is môre aand 9:00, dit is Frankryk teen Engeland en dan 5:00 môre middag 'n groot een in Marokko wat speel teen Portugal. Kyk gou na golf, dit is die Alfred Daniel wat gespeel word by Malala, 'n pragtige baan daar, die Leopard Creek baan daar in die Oosterval in Mpumalanga en dit is na die eerste ronde Dean Burmeister wat voor was met 7 onder baansyfer, 65 gespeel, net agter hom Brendan Grace met 5 onder baansyfer ook goed gedoen. In die Els en Louis Oosthuizen speel ook in die toernooi, hulle het albei 2 onder baansyfer na die eerste ronde aangeteken. Dit is Burmeister wat al sy tweede ronde gespeel het vandag, hy het 2 onder baansyfer gespeel, hy's op -9 nou na 2 rondes. Die finale ronde is Sondag en David Ravetta, hy is van Frankryk tans voor op 10 onder. Hy 2 rondes van 5 onder baansyfer gespeel. Kom ons vat 'n advertensie breek, as ons terugkom, dan gesels ons rugby. Welkom terug by in die Tonnel. Ons het gekyk nou dan na die internasionale sokker, die Qatar Wêreldbeker. Tyd vir 'n bietjie rugby en die groot rugby, een van die groot rugby dele die naweek is die Sewe's rugby in Kaapstad. Altyd 'n groot hoogtepunt. Dit beteken ook as jy maar 'n Sewe's rugby in Kaapstad begin speel, is dit vakansietyd en altyd lekker besoekers al in die Kaap daai tyd en vol stadions vir 3 dae lank. Dit begin vandag en maak Sondag klaar. So die eindstryd van die manskompetisie gaan Sondagmiddag, laatmiddag so 5:08 die aand gaan die eindstryd wees. Nog baie rugby om gespeel te word. Maar kom ons gesels met Eddie Andrews. Hy is die onderburgemeester van Kaapstad. Natuurlik self 'n man wat Springbok rugby gespeel het. Hy het nie Sewe's gespeel nie. Hy's 'n groter man. Hy het 'n vaskopstit gespeel vir die Springbokke en hy's nou onderburgemeester. Met hom gesels en vir hom gevra hoe spesiaal is dit dat die toernooi in Kaapstad aangebied word weer in 2022. Het is altyd lekker, dit geef ons 'n geleentheid om te wys hoe mooi Kaapstad is. Ons het baie met hotelle, ons het 'n mooi kuslyn, die berge, Tafelberg is hierso en 'n geleentheid vir almal om te kom kuier. Desember, ons weet, nie net die vaders is hier, maar almal kan kom kuier hierso in Kaapstad. En as mens so vorentoe kyk na die naweek wat moontlik kan gebeur, hulle het gewen in Dubai. Hulle dan moet dan 'n goeie kans hê om daarom weer ook goed te doen. Ja, kyk, rugby is als momentum as jy nou wen, natuurlik het jy groot momentum en die uitdaging is nou moet voort is dit hierso in Kaapstad. Ons weet dat die span wat dit die beste kan doen gaan wen Sondag en ons hou duim vas dat dit die plaaslike span is, die Blitsbokke, maar ongeag wie die finaal speel, ons weet altyd die ondersteuners ondersteun sterk en hulle sal bly tot die finaal en al 3 dae kom kyk. Jy het baie op Nieuweland gespeel, vir die Springbok try ook gespeel, Kaapse stadion weer 'n nuwe ervaring, dis 'n lekker stadion. Dit is 'n nuwe ervaring en die spelers het self het gesê dis die beste stadium waar hulle gespeel het. Ek dink as jy nou verlede Kaapstad voted as the best live event for sports. En so dis altyd 'n goeie geleentheid om te wys hoe mooi ons ietsie kan bymekaar kan sit en natuurlik die Kaapstad stadion vir die spelers om dit te kan ervaar ook.
Ja, dit is die woorde daar van Eddie Andrews, onderburgemeester van Kaapstad, ja, is spesiaal in Kaapstad Stadion, 'n baie moderne stadion in 2010 gebou vir die sokker wêreldbeker daai jaar in Suid-Afrika. Die eindstryd, so gesê het, is die mansafdeling is 5:08 Sondag. Dis nog eers môre die Springbokke wat verby Fiji en Frankryk sal moet kom in hulle rondom Tali wedstryde. Dit is 20:11 speel hulle teen Fiji môreoggend en dan is dit 5:00 môre middag teen Frankryk. Die vrouespan van Suid-Afrika is ook in aksie. Hulle speel 10:02 speel hulle môre middag teen Spanje. Ons is selfs met een van die spelers ook wat ook uitdraf vir die Blitsbokke tans beseer, met een van die sterre, dit is Justin Geduld en hy het ook in die 2015 span gespeel wat daai jaar die toernooi gewen het in die Blitsbok trui. So vir Justin Geduld ook gevra, spesiaal is dit om in Kaapstad uit te draf vir 'n sewees toernooi. Ja, definitief is 'n baie spesiale oomblik vir een en elke speler om by sy huis te speel. Ek dink elke vriend, elke familielid kom uit om jou dop te hou en maar dit is baie belangrik om jou kop te hou. So ja, dit is baie spesiaal, maar dit is ook baie belangrik om te fokus op die regte dinge. En hoe moeilik is dit om hierdie toernooie te wen? Ons sien hierdie wenne, Dubai was 'n goeie wen geweest die afgelope naweek, maar daai die spanne wat teen jou speel is almal ook op 'n goeie vorm. Ja, want elke toernooi is moeilik om te wen. Ek dink die spanne raak al hoe beter by die oomblik. So jy moet altyd op top van game wees. So dit is nie meer so maklik soos dit gewees het in die verlede of soos mense dink dit is maklik. Dit is glad nie maklik game sevens. Ewen die spanne wat mense gedink het wat nou nie die topspanne is hier begin nou op te vang met die res van die spanne en dit maak elke game 'n baie moeilike game en 'n lekker uitdaging vir almal. As jy so opdraf Kaapstad Stadion volgepak, dis seker lekker. Ja, dis die beste gevoel wat ek dink. Dit is nêrens in die wêreld so lekker soos dit is om uit te draf in 'n vol stadion wat vir man allerlei geraas wat jy hoor. Jy kan nie eens mekaar hoor op die veld nie. So dit is amazing en so ek moet daar elke keer aan om uit te kom en ons te support en gaan baie lekker wees. Ja, die Blitsbokke gaan beslis goeie ondersteuning hê. Dit is Justin Geduld, een van die sterre tans beseer, maar sal binnekort weer terug wees. Ook in Fundo en Logo, een van die nuwe sterre wat opkom vir die sewees rugby in Suid-Afrika, ook met hom gesels en hy is ook baie opgewonde oor die kanse van die Blitsbokke en vir hom ook spesiaal om in Kaapstad te speel. Yeah, for sure. No, it's a very special feeling, especially for the boys, just knowing that they're playing in front of their families, which hardly happens. So you have 1/10 stops. So the first one, or the second one rather, being at home is rather special because the supporters are always out in numbers and we always appreciate them. Fiji's drawn in South African pool. Everybody remembers that brilliant try you scored against Fiji in the Commonwealth final. You know how to beat Fiji. Just maybe leading up to this weekend, two teams can go through at least, but it's motivating them to play against Fiji in the group. Yeah, I mean, you always want to play the best of the best, so it's going to be a difficult challenge, obviously, but I'm sure the boys are up to it, especially after coming from such a Dubai tournament whereby they actually played well throughout the tournament except that first game. So yeah, I'm sure they'll probably be raring to go, and I'm sure they'll actually give them a run for their money. Yeah. And the new coach, early success, that's brilliant to see. And it's a coach that understands what Neil Paul also did, but he's got his own ways. But it's good to see there's success immediately. No, for sure. I mean, that must have been a glorious feeling for him, especially to come at his second tournament, which is absolutely fantastic. So yeah, just excited to see what they do. Hopefully they can emulate the result and win Cape Town. Last question, is it as physical as it looks on television, or is it not that bad? I think it's very bad. I mean, 7 minutes feels like 14, 21. Feels like it's going on for the longest of times, but as long as you have the control and the composure, games go much better. So it gets much more harder when you actually start losing your composure and you start giving the other team ball. The Pacific Island teams, they seem to be more physical. Is that fair? Yeah, I mean, they're actually very much, they're big boys, so they do have hard runners, but yeah, I'm sure we never shy away from a physical battle, so I'm sure the boys will be ready to go again this weekend. Ja, die sewees rugby ook baie fisies en dit is die Springbokke wat nie gaan wegskram van daai fisiese aspek nie. So sterkte vir die manne soos ek gesê het. Die een wedstryd om uit te kyk miskien of twee wedstryde môre is 20:11 is dit die manspan wat speel teen Fiji 5:00 môre middag, die manspan wat speel teen Frankryk en die vrouespan van Suid-Afrika môre middag 1:50 wat hulle uitdraf teen Spanje.
Ook is daar Europese rugbykampioenskap wat afskop. Die eerste ronde is eers keer Suid-Afrika nou teen in daai kompetisie speel is die ou Heineken beker. 3 groot wedstryde, dis die Stormers, Bulls en die Sharks wat al 3 in aksie is. Tuiswedstryde vir die Bulls en die Sharks en dit is die Sharks wat tuis speel teen die Harlequins span. Dit is 3 uur môre middag. Eben Etzebeth Siyakolisi ook in daai span sal verseker 'n groot verskil maak voorlangs en dan die Bulls wat môre aand 7:30 speel hulle teen Lyon, 'n Franse span, sterk span. Al die Franse spanne is sterk en maar ook die Springbokke soos Kaitley Arendse en Kainan Moody wat 'n groot verskil maak vir die Bulls span. Stormers 'n moeilike wedstryd, 'n wegwedstryd vir hulle. Hulle speel in Clermont. Dit is 'n wegwedstryd in Frankryk en daar afskop is 4:15 môre middag. Frans Malherbe is ook nie in die span op hierdie stadium, ook nie Eben Roos nie, ook nie Marvin Orrie nie, so van die Springbokke van die Stormers nie in daai span nie, maar Steven Kitshoff en Mani Libbok en Damien Willemse van die manne wat die Stormers se vlag sal moet swaai daar in Frankryk. Ons vat advertensie breek, as ons terugkom, dan praat ons plaaslike nuus met Andrew Polman. Baie welkom terug by in die Tonnel en dit is 'n klomp internasionale sport waarna ons nou gekyk het, daai sokker in Qatar, altyd groot belangstelling, lekker rugby daar in die Kaap by die Sewes en maar ook is dit in Namibië wat lekker sport is, daar is 'n klomp sport aan die kus, maar dan die groot nuus natuurlik is die netbank DStv wat vanmiddag 3 uur begin het in Windhoek en is môremiddag 3 uur wat dit klaarmaak in Swakopmund, so dit is soos ons praat, is dit die fietsryers wat soeg daar deur die woestyn en so sterk dan almal geloop ook, daai volmaan sal dan so 'n bietjie help. So ek kan sien waar hulle moet ry. Maar kom ons hoor wat sê Andrew Polman, 'n senior verslaggewer by die Republikein, by Namibië Media Holdings, hom 'n bietjie uitgevra oor die DStv. Ja, Arie, so is natuurlik NTV is natuurlik ook betrokke by die uitsending en ook op ons sosiale media platforms. Ja, so die gedeelte deur die nag is maar altyd een van die dinge wat die DStv uniek maak en so wat mense maar dit is daarom ek dink so volmaandheid hierso by ons min of meer. So ja, dis altyd interessant. Ja, dis maar altyd stories van mense wat in die nag miskien net met jou een liggie wat jy nou op jou valhelm het. Ja, diere of net hierso oë sien beweeg. Daar in hulle omgewing. Ja, so maar dit is altyd 'n uitdaging en mense het altyd groot bewondering vir mense wat dit aanpak. Dis 'n lang afstand, dis al die pad van Windhoek na Swakopmund toe. En hierdie jaar weer eens as jy so 'n bietjie kan waag met moontlike gunstelinge, wie kan mens uitkyk om dalk individuele titels te wen hierdie jaar? Ja, so laas jaar by die vroue was dit Irene Stein wat gewen het. Dan is daar by die mans was dit Tristan de Lange wat laas jaar gewen het teen Connie Loser. Vir die eerste keer nadat Connie Loser natuurlik die vorige 6 jare gewen het. En dan is daar ook, ja, Martin Fryer het ook ingeskryf. Hy het laas naweek natuurlik die Moonga gewen oor 1100 km van Bloemfontein tot in Wellington. Hy het gesê hy is wel ingeskryf vir die dash. Ek dink nie hy het gesê hy sal maar kyk hoe ver hy kom. Ja, sy lyf is nou nog natuurlik nie heeltemal 100% weer herstel nie en so. En Tristan de Lange het ook onlangs dan eintlik sy uittrede aangekondig. Hy het kompeterende internasionale fietsry uit. So ja, miskien sien ons 'n verrassing of 'n nuwe wenner of ons sal maar kyk hoe die resies ontwikkel. Absoluut en eindig dit is Saterdagmiddag 3 uur daar in Swakopmund en natuurlik 'n groot stryd vir meeste van die fietsryers is om net binne daai 24 uur klaar te maak en so dit is mense kan gaan kyk en die mense kan daar draai maak in Swakopmund. Ja nee, dis definitief kom verwelkom die ryers wat baie nogal wat hard gewerk het om daar tot daar te kom en so dis 'n uitmuntende prestasie.
Ja, dankie Andrew. Ja, dit is natuurlik 'n groot gebeurtenis en vir die wat wil gaan kyk, daar by Tiger Reef maak dit klaar môremiddag 3:00 is die afsnitpunt, die 24 uur afsny. Kan al van môreoggend af vroeg gaan kyk hoe die manne inkom en die vroue natuurlik ook. Kom ons gaan terug na Andrew Poelman. Hy het 'n bietjie gesels oor boks wat daar in Walvis Bay is die naweek. So hierso is Andrew Poelman weer. So by die Dome is dit dan die Sport Expo wat reeds hierdie week dan nou begin het. Vrydag en Saterdag en Sondag, dink ek is ook nog daar wat dit oop is. Ek dink is $50 vir volwassenes om daar in te gaan by die Dome. So dit is ek dink so 18 nasionale sportfederasies wat dan daar uitstallings het, en ook omtrent 30 ander uitstallers van mense wat in sportverwante bedrywe is, so klerasie of wat ook al, enige ander bedrywe wat met sport verband hou, wat dan nou by die Dome uitstal. Nog 'n event of 'n byeenkoms wat dan nou by die kus is, Saterdag aand op Walvis Bay by die Jan Wilken binne sy sentrum sportkompleks, 'n boksaand fight night wat hulle daar so aan die gang het. So in die hoofgeveg is dit dan Albinus Feliciano van Swakopmund wat daar teen 'n opponent van die kus te staan kom. Ook Delano Miller, 'n bekende jong vegter van die kus wat ook in hierdie gemengde vegskunste of skopboks en daai goeters betrokke is, wat dan die bokshandskoene aantrek en hy kom teen Delcio Somsep te staan. Nou daar is so meer as 23 of basies 23 gevegte wat hulle van gepraat het dat dan op die program is. Die hekke of open so 4:00 en die eerste gevegte is dan so van 5:00 af daar. So is ook een vroue geveg wat dan ingesluit is op die program. Ja, dankie Andrew. Ja, klomp sport daar aan die kus in Swakopmund en in Walvis Bay en daar's ook sokker natuurlik. Dit is die Desember Premierliga wat aangaan. Hulle speel van Keetmanshoop tot Rondo en in Windhoek. So kom ons hoor wat sê Andrew Poelman oor die Desember Premierliga sokker. Ja, so 4 wedstryde wat dan vir Saterdag geskeduleer is. Een daarvan is dan op Rondo, Julinho Sporting, die plaaslike span daarso, wat teen Live Fighters te staan kom van Otjiwarongo. Hulle afskop, ja, al die 4 wedstryde wat Saterdag gespeel word, se afskoptyd is 4:00. Daar's ook een by die Kommersdal Stadion, Citizens en Civics. Civics wat laas naweek gewen het teen Tura Magic. So ja, hulle is afskoptyd ook 4:00 daar. Citizens wat laas naweek verloor het teen UNAM laas Saterdag. En dan op sy een wedstryd op Keetmanshoop, Young Brazilian wat daar te staan kom teen African Stars, 4:00 deur ook daai afskoptyd. En die laaste een wedstryd wat nog ter sprake is by die UNAM stadion. UNAM wat daar teen Tura Magic sal speel. Ja, dankie Andrew. Dit is 'n lekker sokker reg oor die land wat dit gespeel word. Die mense ry ver vir hy sokker van Rondo na Keetmanshoop en ook in Windhoek 'n paar wedstryde. Ons sluit af met hokkie nuus. Dit is Suid-Afrika se vrouehokkiespan. Hulle speel die Nasiebeker daar in Valencia. 'n Sterk groep spanne. Daar's 8 spanne wat speel. Dit is Korea, Italië, Indië en Spanje ook daar in aksie. Suid-Afrika se wedstryd Sondag is 6:30 die middag speel hulle teen Japan. Dit is die FIH Nasiebeker hokkie vir vroue. So vol sportnaweek, was 'n klomp sport waarna ons kyk het, sterkte vir hy sokker vir wie ook al ondersteun en vir die Sewesbokke veral daar in Kaapstad, hoop hulle vaar goed. Tot ons volgende Vrydag aand weer gesels hier by in die Tonnel, 'n lekker sportnaweek en groete.